le temps d'un match, ça peut exister là. Pas le temps d'un match, slow. Jy, Grant, speel buiten center, binnen center, ek 26. Waar was jy gebore op school en waar het jy groot geword? Ek van julle lewe lang in Johannesburg en as ek in die Kaap gebly en ek was in die Haarmelkaart college op school. Jy, waar was jy? Ek het eers in die Kaap gebly, toe was ek aan Kraaifontein en toe trek ons welkom toe, toe ek maar al hoërskool en verder groot geword dan. So Kerry, wat jou favorite kos? Pasta en pizza. Maar ja, ek kan my omkoop met pizza. En my wat is jou nou? Egg whites en chicken. Ja, ook pizza. Lekker pizza en keer, Hawaii en keer. Lekker. Wat sê? Large. So Kira, wil jy eerder in Bosveld te gaan of see as jy in vakantie gaan? Ach, Grant, het hang maar wie betaal vir die vakantie, jy weet. Nee, ek is een see persoon, en jy? Nee, ek is, maar ek weet, dit is moeilik. Ek sal sê nie een nie, maar ek sal bos kies. Maar ek gaan nie see toe nie, want die haie kom jy op ons land, so ons gaan nie hulle see nie. Ja, baie ander moet aan die buiten. Ja. So Kira, wie is jou favorite superhero? Willem Kukumo. Ek soek soek een skoene. Ek soek graag soek een skoene, diep in een baan. Ja, ek raak. Ja, my is maar Deadpool, hè. Wie? Deadpool. Wie is dat? So, ander manneke, so snelse manneke, nie meer movie. Sal ek een beetje vir jou dame, dan ek jou kom vir jou. Tal, maas van de vries is een superhero. So, Kerry, sê nou, jy is op een eiland gestrein. Wie sal jy saam mee gestrein wil wees? Oké, is dit, dit is een aparte eiland. So, dan sal ek vir Priscilla, ek sal vir Priscilla. En dan, wie gaan jy vat? Ek sal vir Marizaan vat. Ja, dan kan ons maar op saam by die eiland kom, dat ons een moese partij kies. So, lekker. So, Kiris, wat sal jy vir die valke aanbied volgende jaar? Ek gaan maar net daar werk in die set phases, lijn staan en die skraal, dat jou werk wat jy jouself moet doen. En 100% lijn staan en wen. Ja, dat is nie om dit te kry. So, ja. Jylle, die back is daar by jylle? Ja, ek dink maar wat ek kan bied is maar net distribution, bieke die base te gee, accurate base te gee en maar net as ek moet fysisk oor die voordeel heen te kom. Nou vir die season bieke die pomp en goeders, dat ek net die fysieke element kan kry van myself. Ja, nee, die egg whites en chicken. Wat sê?